Baie dankie aan ons muziekspan. Ik denk dat we allemaal samenstemmen. Dit was een lieflijke manier om een sabbatochtend te beginnen. Ik wil het vir julle allemaal een hartelijke welkom wens voor die wat ik niet bij die deur gezien heb. Welkom, ik hoop jullie voel allemaal baie thuis hier so vandag en geniet die sabbat samen met ons. Ik heb een paar verjaarsdae wat ik wil net geluk wens voor die week wat kom. Morgen is de Talita Kroonsen. Als ik enige naam of van een verkeerd sê, verskoon my. En dan morgen is het ook leraar Jaco van Niekerk. So ek dink ons kan allemaal vir my net een lekker boodskap stuur en vir hom hartelike verjaarsdag toewens. En dan 2 Mei het ons Mariska Dupisanium. En ook huweliksherdenkings. Vandaag het ons Louis en Marina de Klerk. Die 1 Mei is het Warren en Zenobia Snow. En eindelijk die vorige keer wat ek voor het program gedoen het, het ek ook hulle huweliksherdenking op mijn lijst gehad. So dit was nogal oulik om het te zien volgend. En dan ook die 2 Mei is het Keith en Mari Whitmore. Ja, baie geluk julle. Dan wil ons net vraag of daar enige gebedsversoeken is. Ik denk dat is baie wat ons aan kan denk. Tanya, die junior diaken sal kom met die microfoon. Michelle? As ons net aan die Health and Wellness Day kan denk, 21ste Mei asseblief. Ons stem saam. Ja. Nog enige gebedsversoeken? Ik denk, ons kan net speciaal in om Gerkie, denk, dit gaan rechtig niet goed nie. Hulle het ook voorbereiding gevra vir die gemeente, het nu weer met behandeling begin, en dan Cornel Esterhuizen ook. Ek weet nie of hulle reeds begin het, wij gaan binnenkort begin. Hulle breek sy hele weerstand af, hy moet die altijd in isolatie wees, en dan doen die beenmerg ook oorplanting. So ons kan net aan alleen hulle gesinne denk, asblief. Sal, dankie. Dan nog enige gebedsversoeken? Enige dankbare harte? Ik denk ons allemaal kan. Maar een paar gedurf, dank je. Kan. Ik vraag vir die wat moeilijk is om te kniel, dat ons alsjeblieft kniel vir die openingsgebed. Lieve Heer en Hemelse Vader, ons heeft hier baie dankie vir die voorreg wat ons het om weer een sabbat bij elkaar te spandeer. Lieve Heer, ek vra dat jy asseblief sal gaan met elkeen van die gebedsversoeken. Jy het gehoor allemaal wat ziek is, allemaal wat deur behandeling gaan en daar wel vertroosting nodig is. Lieve Heer, ek weet ons allemaal kan denk aan een paar families en gezinnen wat deur moeilike tye gaan en onszelf gaan ook deur moeilike tye. En ek vraag dat jy ons net sal help om sterk te kan staan deur dit. Ons weet dat ons krag om deur hierdie tye te kom, kom nie van ons af nie, maar van iem. En dat die pad is beter as enige paaie wat ons vir onszelf kan uitbeplan. Sofie sê baie dankie vir die voorreg wat ons het om vriende en familie te kan hê en 'n kerk wat bereid is om mekaar te ondersteun deur alles. En liewe Heer, waar ons die Health Expo gaan hê binnenkort, vraag dat jy ons sal help dat ons daar so baie mense kan bereik as moontlik, maar dat het ook een seën sal wees vir allemaal wat betrokken is met die beplanning en die activiteiten wat daar gereel gaan word. En enig iemand wat nog voelde druk op hulle hart om deel te neem, dat hulle naam op een lijst sal skryf, dat hulle sal die verlichting en die seën van om te kan help met so'n ding sal te kan ervaar. Spreek in die naam alleen. Amen. Ons gaan nou een tydjie gee vir die offergawe en ook die sending video. Op 22 Februarie 1895 arriveer sending Frank Westphal in Brazilië. Hy vind uit dat die Adventiste boodskap reeds 15 jaar tevore as ink op papier in die hawe dorp in Santa Catarina aangekom het. Frank en Mary Westphal het in Wisconsin, VSA onder die Duits sprekende bevolking begin werk. Hy studeer aan Battle Creek College en was docent by Union College toe God hom geroep het om as sendeling te gaan werk. In 1894 besluit die Wêreldkonferensie om hom as die eerste geordende leraar na Suid-Amerika te stuur.
In Augustus 1894 arriveer Frank, Mary, Olsien en babadochterkie in Buenos Aires, Argentinië. Frank is aangesteld als president van die Zuid-Amerikaanse Oostkustsending wat Argentinië, Uruguay, Paraguay en Brazil insluit. Hij het geen gras onder sy voete laat groei nie en onmiddellik na Crespo, Argentinië gereis waar een groep gelowiges gewag het. Daar het hy die eerste Adventiste kerk in Suid-Amerika opstig. Frank het gauw op Brazilië begin concentreer. Op 18 juli 1894 is hy na verskeie plekke in die staat São Paulo waar hy geïnteresseerde families besoek en tak sabbatskole gestel. Een van die stilhou plekke was Piracicaba, waar hy Gilharm Stein Jr. gedoop het. Hy was die heel eerste Braziliaanse doopeling. Vandaar is Frank na Gaspar Alto, waar hy nog een groep geïnteresseerde gelowiges ontmoet het. Met sy aankomst wou hy een lokaal vir dienste bekom, maar die plaaslike godsdienstleier wou dit glad nie toelaat. Uiteindelik het hy besluit om die dienste by die rivier te hou. Op Sabbat 8 juni na die viering van die nagmaal is 8 persone gedoop. Een paar dae later is nog 15 mense gedoop. Op 15 juni is die eerste Braziliaanse Adventiste kerk in Gaspar Alto gestig. Dit was 60 kilometer van waar die Adventiste boodskap die eerste keer 15 jaar van tevore bekendgesteld is. Na 5 maanden in die sendingveld keer Frank terug naar Buenos Aires en groot hartseer. Sy dogtertjie Helen het siek geword en is op 15 juni, 2 weke voor sy terugkeer en diezelfde dag toe die kerk in Gaspar Alto helpstig het, oorlede. Ten spyte van tragedie en ontberings het die Westfalls vastgebind en een totaal van 27 jaar diens in Suid-Amerika gelewer. Vandag is daar meer as 1.7 miljoen Seventh-day Adventiste in Brazilië en meer as 18.000 kerke en kerkgroepe. Een uit elke 123 mense is 'n Adventist. Ons sê 'n groot abrigado aan die baanbrekersendlinge Frank en Mary Westphal. Lieve Heer en Hemelse Vader, dank u voor die voorreg wat ons het om een gedeelte te kan teruggeven wat u voor ons gegee het. Help ons om in die weke wat kom, te onthou dat ons as rentmeesters nie net van ons geld nie, maar ook van ons tyd. Ons bid dit alles in u naam alleen. Amen. Okay. My story vandag is getiteld Die Pad na Pretoria. En vir die wat by die jeug was, skies julle het al klaar hierdie story gehoor. Maar als een beetje van een ander les, wat ik vandaag uit hierdie story wil trek. So, ek is een persoon wat mal is oor stories. Elke keer als iets interessant of iets met my gebeur, waar ek later aan terugsit en ding, is ek so, wat moes ek uit hierdie story uit geleer het? Wat moes ek uit hierdie ondervinding geleer het? En een story wat seker so 2 weke terug met my gebeur het, is ek was bezig om Daniel, my niggie, te help om na Mila te kyk, haar 2-jarige dogtertjie. En ek is soort van 'n au pair. Ek gaan haal haar by die kleuterskool, ek vat haar dokter toe, ek vat hulle winkel toe, wat ook al hulle nodig het, is ek daarvoor. En dit was of die eerste dag of die tweede dag, wat ons ry ek 'n bietjie vroeër, want ek moet my ma wag vir my by die werk, ek moet haar gaan optel, en ek het 'n paar take en goed wat ek by die huis moet doen. Nou vir 'n bietjie konteks, Daniel hulle bly daai kant, ek dink, achter heel vaak. Hulle bly seker so 10 minute van die kerk af. Dink ek, so 10, 15 minute van die kerk af. En die universiteit is dan nog 45 minute van hulle af. So hulle bly mooi in die middel van my huis en die universiteit. So daai dag, nadat ek by hulle is, besluit ek gaan 'n bietjie vroeër ruim en ek gaan my ma gaan optel wat nou weer op ontdekkers is. So heeltemal daai kant toe. En ek ry seker so 4 uur se kant by haar huis, maar dis nou net die eerste keer wat ek hierdie tyd van die middag ry. En ek besef baie vinnig dat die verkeer uit hulle area is rof. Want daar's een paadjie en daai paadjie is jy staan basically stil
vir 10 minute voordat jy weer ry. Ek het op daai oomblik het ek seker daarna al gestaan vir 'n halfuur tot 45 minute en ek het 2 blokke geruim. So ek het oor 1 kruising geruim en het was nag. Ek is nie baie geduldige persoon nie, so vir my was dit vreeslik uitputtend. En daai gedeelte, hulle pad loop letterlik so op, dan is hy 'n robot en dan loop hy weer af. So ek weet teen die tyd wat ek daar is, ek is soos 'n kwart van die pad. Van hierdie stuk waar ek vermoed dit verkeer is. En ek dink by myself, nee, ek is seker slimmer as almal anders wat in hierdie ry staan. Ek gaan 'n ompaadjie probeer vat. Want ek weet mos waar die kerk is, ek weet wat se rigting dit is. Ek gaan net hier 'n bietjie rondry en dan binnekort sal ek by die kerk uitkom en dan van die kerk af sal ek huis toe ry. Nou dit het so gebeur dat my ma se foon is pap daai dag. En sy, nou weet ek sy gaan bietjie paniekerig raak oor waar ek is as ek nie teen 'n sekere tyd by haar is nie. So nou probeer ek so vinnig as moontlik by haar uitkom alhoewel ek al klaar 45 minute in hierdie verkeer spandeer het. En my ma bel my toe, gelukkig is haar foon op 3% en sy bel my en sy vra waar ek is. En ek sê ek is nie heeltemal seker nie, maar ek dink ek is naby die kerk. En ek sit toe my GPS aan net om my te help want nou wil ek nie heeltemal verdwaal raak met hierdie area wat ek glad nie ken nie. En my GPS vat my toe al die pad terug na die agterkant van die verkeer toe. Want daar is toe nie 'n pad om na die kerk toe nie. En ek kyk na hierdie ry, dis toe is die ry al baie langer. En ek kyk daar ek sê nee, hierdie is nou al 'n uur vandat ek gery het en ek's letterlik op presies dieselfde plek nou. En ek sê nee, ek gaan nie weer in hierdie verkeer staan nie. Ek gaan my GPS afsit en ek gaan my eie kop volg en ek draai toe af. En ek sê ek die universiteit is nou agter my, so ek is seker as ek net iewers kom na 'n pad wat ek herken, sal ek by die huis kan kom. En ek ry dit so 'n bietjie rond en ek sê okay, ek hierdie lyk min of meer bekend. Ek dink Cresta's nou agter my en dit begin al hoe donkerder word. Daar's verkeer oral en daar's load shedding, so nie een van die robotte werk nie, die straatligte werk nie. Ek's vrou alleen in 'n plek wat ek nie ken nie en daar sit ek weer in die verkeer. Toe kom ek agter, ek dink ek sop William Nicol. Ek sê okay, William Nicol, dink ek kruis met Hendrik Potgieter en ek vat Hendrik Potgieter universiteit toe. So ek sal by Hendrik Potgieter kan uitkom van hier af en aan huis toe kom. So ek ry toe nog so 'n bietjie en ek draai toe af want ek dog ek weet waar ek is. En ek kry niks. Hierdie area lyk nog minder bekend. Toe sit ek doodloop. Toe moet ek omdraai en weer terugkom in daai verkeer. En toe sê ek nou so heel wat paar karre terug. En ek dink by myself ek sê ja, dis nou al seker 1 uur en 45 minute vandat ek by Daniel gery het. Dis nou al pikdonker. My ma weet nie waar ek is nie. En ek sê okay, ek gaan nog steeds net my eie kop volg. Ek is seker Hendrik Potgieter is die volgende kruising. En hierdie klein stemmetjie in my kop sê vir my moenie op die hoofweg klim nie. As jy op die hoofweg klim, sit jy met 'n probleem. En ek het nog nooit alleen op die hoofweg gery nie. Ek nog nooit in die donker op die hoofweg gery nie en as ek daar beland het, ek geen idee hoe ek by die huis kom nie. En ek draai en die oomblik toe ek by hierdie een draai so opkom, toe ek sien hoe die draai lyk, so ek sê, "O, dit lyk nie goed nie." En toe ek op die punt is waar ek nie meer kan omdraai nie, besef ek is op pad Pretoria toe. En ek klim daar op die hoofweg en ek het nie idee wat aangaan nie. Nou moet ek hier so 120 probeer hou in 'n tas. En dis nie iets wat ek gemaklik is nie. Ek begin stres. Ek weet dat ek kan nie net aftrek nie, want nou sou ek letterlik nie weet waar ek is nie. My pa het altyd gesê pas op vir die hoofweg. As jy moenie verdwaal raak op die hoofweg nie, want dit is nie so maklik om net om paadjies te kry nie en ek stres. Die naait het seker al 2 ure of so vandat ek by Daniel gery het en ek besef nou moet ek my broer bel. Want hy sal weet wat om te doen, want my ma se foon is pap en my pa sit in Potch. So my broer sal weet wat om te doen. Ek bel toe my broer en ek sê, "Waar's jy?" En hy sê, "Nee, hy het net uit Sandton uitgery." En ek sê, "Okay, ma's nog steeds by die werk." En ek sê vir hom, "Ek weet nie waar ek is nie." En ek verwag toe 'n baie sagte, "Ag nee, ek is so jammer dat jy op die hoofweg beland het." Maar hy lag toe vir my. Hy dink dit is baie snaaks dat ek nou op pad Pretoria toe is. En hy sê toe vir my wat ook trek net af, kom nie geel streep. En probeer kyk wat jy sien en ek sê vir hom ek sien niks. Daar's karre en daar's 'n volstasie en goed, verder as dit weet ek nie waar ek is nie. Niks van die strate lyk bekend nie.
die namen van die goed noem. En hij sê toe vir my, okay, en ek sê toe vir hom, daar is een afdraai langs my. En hy sê, okay, vat die afdraai, en dan kom ek in die geel baan en kyk, sit jou GPS aan en volg net die GPS. Wat ook wat jy doen, moet nie van hom afgaan neem. En ek dacht, okay, toe eindig ek op Beyers Noordee op. Nou, ek het nie idee wat dit is nie, maar ek weet, het was nie die rechte richting van waar toe ek van herstel was om te wees nie. En ek doen toe iets wat ek myself beloof het, ek nooit sal doen neem. Maar op Beyers Noordee, omdat nog steeds kracht af is, was die verkeer rof. En ek sien, ek gaan, dit is so'n klein stukje wat ek op Beyers Noordee moet spandeer, omdat ek afdraai. Ek voel sleg dat ek hierdie gaan moet herken voor die kerk, maar daar's toe een geel baan, en ek dink, ek gaan nie in hierdie verkeer sit nie, ek is nou moeg vir verkeer, ek is moeg vir hierdie pad, ek gaan in die geel baan ruim, en, want ek moet net die voor afdraai, dus ek kan die afdraai sien, maar wat ek nie gesien het nie, is die groot klip wat hulle gesit het, sodat mense nie in die geel baan ruim nie. So toen moes ek uit die geelbaan uitkom, en gelukkig was die ou langs my baie gaaf om vir my een plek te gee, zodat ek uit kon kom. Maar die oomblik toe ek moes nou soos probeer terugkom, toe besef ek, soos, ek het myself op een plek gesit, wat ek iets gedoen het, wat ek nooit sou doen nie. En ek besef toe, hierdie hele ervaring was seker net een groot grap. Daar is niks wat ek hieruit kan leer nie, al wat ek weet is, ry met jou GPS, dat is al wat ek moet leer. Wel, ek sit toen hom aan en ek volg hom, ek kom by Clearwater uit, nie deel ek dacht, ek, nie, ek het niks van die pad soen toe nie, as ek weer verdwaal raak, sal ek nie weer my plek kry vandaan of nie, maar toe het my broer gelukkig my ma gaan haal, en ek is daai aand soos 8 uur by die huis, nadat ek 4 uur gery het. En ek het daai oggend brandstof ingegooi, en toe moes ek die volgende oggend maar weer brandstof ingooi, want het was een harde les om te leer, as ook een dierles. So, ek het toe daai aand geleen, denk ek, soos hier is baie snaaks. En ek kan hoor toe my ma en my pa vertel het van die story, toe het hy gelag. Daniel was baie bekommerd, toe ek die volgende dag van haar huis af moes ry. Sy het gevra, asblief, laat weet, maar as jy by die huis is. En dan die pad het sy my gevra, as jy al by die huis. Het jy nog van die draaie gevat? En ek het amper van die draaie gevat, maar sluit ek sit maar in die verkeer. En die les het ek toe daai aand gedink het aan, daar moet een dieper les wees in die ding. En daar is een paar lesse wat ek aan kon dink in hierdie story. Mam, die hoofding wat ek gevoel is, ek het geweet waartoe ek moes gaan. Ek het gedink ek weet hoe om daar te kom. Alhoewel ek geweet het, ek het een klein stemmiekie, een klein rugleiding op my foon, wat vir my precies kan sê hoe om by die huis te kom, sonder enige vreemde draaie, sonder dat ek hoef te stres oor waar ek gaan opeindig. Ek het geweet waar ek moes wees, en op die einde ek het geweet hoe ek daar moes kom. Ek het geweet, daar is een paar paaie wat ek kon vat, maar daar is een pad wat my reg het huis toe sou gevat het. En ek voel baie keer hierdie is hoe ons levens stories loop. God geef ons die idee van waar ons gaan opeindig, hy geef ons al inspiratie van hierdie is die doel wat jy gaan bereik. En dan in plaas van dat ons luister na sy stem, wat vir jou sê, jy gaan hier draai, hier gaan jy 'n bietjie in verkeer sit, dit gaan ongemaklik wees, dit gaan lang wees, en jy gaan dalk 'n bietjie gefrustreerd raak, maar bly op hierdie pad. Jy weet waartoe jy gaan, jy hoef nie te stres oor plekke wat jy nie ken nie, en as iets sou gebeur, is daar mense wat weet waar jy gaan wees. My ouers sou geweet het wat se pad ek gevat het, en hulle sou my kom soek het op daai pad. Hulle sou my nie kom soek op Beyers Noordee nie, want hoekom sal ek al die pad daar wees. En toe besef ek dat dis so 'n goeie illustrasie van hoe ons loop met God is. Hy sê vir ons, bly op my pad. My pad is beter vir jou, maar ons is soos nee. Ek is nie lus om op trane verkeer te sit nie. Ek is graag lus om 3 ure langer te spandeer op die pad, om my eie pad te volg, my eie idees te volg, en op te eindig dat dit meer ongemaklik is, en een groter ongerief vir my, en die mense wat dan geaffekteer gaan wees daarby, want as gevolg van dit, moes my ma tot baie laat in die aand bly, en my broer moes om pad gevat het, om by my ma uit te kom, om haar te gaan optel by die werk. So, ek het jy het geleer, dat dit is vir ons belangrik om, selfs al dink jy, jy weet beter. En glo my, ek het daai dag baie gedink, ek weet beter. Want my GPS was 3 keer aan en ek het hom 2 keer afgesit. Selfs al dink jy, jy weet beter. Ons doen nie.
Ons dien een God wat alles weet, hy weet die toekomst, hy weet waar jy gaan opeindig. Het is jou keuse wat se pad jy gaan vand. Ek het soveel draaie gehad waar ek die regte besluit kon maak, soveel draaie waar ek kon beter opgeëindig het, op beter plekke opgeëindig het, en ek het dit nie gevat nie, bloot net omdat ek my eie kop wou gevolg het. Ek wou nie die reels gevolg het wat my ouers vir my gesit het, vanat ek klein is, die lesse wat hulle my geleer het, die helpende hand wat letterlijk daar in my hand was, ek wou nie dit gevat het, en ek wou graag my eie kop gevolg het. As gevolg van dit was ek bang, ek was verlore, was 'n duur prys om te betaal, en ek het opgeëindig om dinge te doen wat ek nooit gedink het ek sou doen nie, en dinge wat my, tot vandag toe actually, baie skaam laat voel, dat ek daai paai gevat het, of daai besluite gemaak het, net omdat ek bang was oor waar ek myself ingesit het. En, dit is so onnodig, want ek het daai volgende dag, het ek in daai verkeer gesit, en die oomblik wat jy oor die bulkie is, is het baie beter. Ek moes net, een bietjie langer vastgebyt het, half uur, nog verder in daai verkeer, en dan was ek, skoon pad huis toe, maar ek het nie, want ek het besluit ek wil nie dit doen nie. En, dit is een les wat ek by julle wil los vandag, hier klink nou soos 'n kinderstorie, maar dit is een les wat ek wil los met ons vandag, is dat, maak jy saak wat se pad jy dink jy vat nie, maak jy saak wat se pad jy dink beter is nie, ons dien een God wat almagtig is, een God wat soveel slimmer is en soveel meer weet van die dinge wat om ons aangaan, dat vir ons om ons eie kop te volg, gaan ons net een groter gevaar los. Dan gaan jy in plekke sit wat jy nie ken nie, plekke wat jy nie gemaklik is nie. En dan gaan jy, wanneer jy op die punt, op kol kom, waar jy terugkijk, gaan jy so'n, hoekom? Hoekom het ek dit gedoen? Hoekom het ek hierdie paai gevat? Hoekom het ek in die geel baan gery, toe ek geweet het ek nie moes nie? En jy gaan terugkijk en jy gaan sê, ek moes net in die verkeer geblei het. Het is bykie optrane, het is bykie dat ek swaar op die voet, maar jy weet waar jy is, en allemaal anders om jou weet waar jy is. So, maar dit wil ek julle los, dat elke ding wat, elke story wat met julle gebeur, was een les om my dit te leer, en vir my was dit een les wat ek geleerd, en ek denk nie ek ooit sal vergeet nie. So, ja, of ons het geafsluit met gebed. Goed julle. Lieve Heer en Hemelse Vader, ons wil vir sê baie dankie vir die voorreg wat ons het, om lesse te kan leer, dat ons deur stories kan gaan waar ons 'n klein ding ervaar om vir ons 'n groter beeld en 'n groter les te leer daaruit. Dat ons soms deur moeilike dinge gaan en dat ons soms die ompaaie vat, maar U weet hoe om ons terug te bring huis toe. Al is ons verdwaal, al is ons verlore, al weet ons nie waartoe ons gaan nie, al weet ons nie waar ons is op die oomblik nie, solank as dat ons U woord en U leiding volg, weet ons dat ons sal opeindig waar ons moet opeindig. En dat ons het nie nodig om bang te wees daaroor nie, want U is met ons, U lei ons op die ouwe en so, daar is niks om te vrees nie. En dat ons eie koppe gaan volg, gaan ons op plekke eindig en dinge doen wat ons nooit sou gedoen het nie. En ons sal bang wees. Heer, ek wil vir sê baie dankie vir die geleentheid dat ons het om van mekaar se stories te kan leer en dat ons in hierdie week wat sal kom kan dink aan die stories en die dinge wat al met ons gebeur in ons lewe en wat se lesse ons daaruit kan leer. Ons bid dit alles in U naam alleen. Amen.